Môre geliefde, baie welkom op hierdie pragtige, warm sondagoggend. Vanoggend die woord verantwoordelikheid. Maar saam met voorregte kom hierdie verantwoordelikheid. Ons as gelowiges moet vir die wêreld die voorbeeld stel. Ons moet wys hoe God wil hê sy kinders moet leef. En ek gaan sommer so uit Efesiërs en Kolossense 'n paar verse aanhaal. Mans, julle moet julle vrouens lief hê, soos julle self. Vrouens, julle moet aan julle mans onderdanig wees. Kinders, julle moet julle ouers gehoorsaam. Werkgewers moet regverdig hulle dagloon aan die werknemers betaal. En werknemers, julle moet hard werk, asof vir die hele self. Dis die verantwoordelikheid, daar kom voorregte by. En ons gaan nou daar kyk, maar kom ons gaan kyk na hierdie pragtige vers, een van die ongelooflikste verse in Ester 4. Want as jy wel in hierdie tyd sou swyg, sal daar uitkoms en redding vir die Jode op 'n ander plek, van 'n ander plek afkom. Maar jy en jou familie sal omkom. En wie weet, of dit nie juis vir 'n tyd soos hierdie, jy die koninklike status verkry het nie. As Christene het ons die potensiaal, want ons is gevul met die Heilige Gees. En dit gee vir ons die potensiaal om die wêreld onderste bo te keer, nes die eerste disippels gedoen het. Wat 'n ongelooflike voorreg, geliefde, om in die oggend wakker te word, met soveel seëninge soos ek en jy het, in die pragtige natuur, die voëlsang om ons, die ongelooflike skoonheid van die omgewing om ons, die gelag van 'n kind, gesondheid, die geleentheid om die Bybel te kan lees, die voorreg om met God te praat, die voorreg om familie en vriende te hê. Maar daar kom die verantwoordelikheid. Ons kan nie stil bly nie. Dis ons verantwoordelikheid om uit te reik na 'n wêreld wat verlore is. 'n Wêreld wat God nie ken nie. Hierdie ou halleluja lied vanoggend in my kop gekom, sing dit gerus saam.
Here Jesus, help my om uit te reik na die wat verlore is. Help my my verantwoordelikheid nakom om hulle aan te moedig om na U te draai. Dankie vir al die voorregte wat ek vanmôre het. Amen. Mag jy saam met my geliefde 'n lieflike dag hê.